Aan almal wat ingeskakel het, baie welkom, en aan julle goeiemôre en baie welkom. Ek wil vra of ons vandag net met 'n gebed kan begin. Almagtige Here, baie dankie dat ons met U kan praat, sommer van die begin af. Dat U in U heiligheid en in U grootheid en in U almag 'n plek in die hart het vir ons. Dankie Here dat ons hierdie jaar kan afsluit in U naam. En kan ook ons asems ophou vir 'n jaar wat ook in U naam begin volgende jaar. Help ons asseblief Here om iets hier te kry wat U vir ons wil gee. In U naam bid ons dit saam. Amen. Vandag begin ons met 'n reeks wat vir die volgende 3 Sondae gaan hardloop. So met ander woorde, ons sluit 2017 af met die eerste voet en dan gaan ons nog 2 tree gee in 2018. En die reeks se naam wil ek noem 3 vrae vir God. So ons gaan kyk na 3 goeders wat 'n mens vir God kan vra in die volgende 3 weke. En die eerste vraag het te doen met die WhatsApp wat ek uitgestuur het vir julle. Of dalk wat jy gesien het in die opskrif van hierdie YouTube video is hoekom groei ek so stadig in my geloof? Of hoekom voel dit vir my ek groei partykeer glad? Nou, om vir julle te verduidelik waar die vraag vandaan kom, het ek net so 'n treukie teruggee van op 'n stadium toe ek 'n lyn in die sand getrek het en 'n besluit geneem het vir die Here. Dit was omtrent so 10 jaar terug gewees. Ek was al 'n paar jaar lank 'n predikant gewees, maar ek vermoed ek was nie 'n baie goeie een nie. Meestal wat mense regtig nie gehou van wat ek doen nie. Dit het net nie gewerk nie. Maak nie saak wat ek gedoen het nie, maak nie saak hoe hard ek ingesit het nie, en daai tyd het ek nog net met Celeste uitgegaan, so ek het baie meer vrye tyd gehad, want ek het nie gesin gehad en ek het nie al die verantwoordelikheid gehad van 'n man nie. En ek het elke oomblik van my tyd in daai gemeente ingedruk. En dit het nie gewerk nie. Mense het nie van my gehou soveel nie. Hulle was altyd krities geweest, en die vorige dominee wat foute gemaak het, was nog steeds meer populair geweest, selfs al was hy nie eers meer 'n dominee geweest nie. En ek het gesit in 'n situasie waar ek gevoel het ek weet nie meer wat ek kan doen nie. En dit was goed geweest wat my wakker gehou het in die nag. Angstig gehou. En ek het alles probeer. En niks werk nie. En op 'n stadium is ek en Celeste saam met vriende weg vir 'n naweek. Ons het almal na 'n plekkie toe en ons het gebraai die aand en almal gaan slaap en ek kan nie slaap nie. So nou doen jy daai ding wat jy doen as jy nie kan slaap nie. Is jy gaan kyk televisie. En ek kyk toe die fliek op televisie klaar wat daar so is en toe die fliek klaar is, toe is ek nog steeds wakker. Nou dan kyk jy mos nou of daar tydskrifte is wat rond lê en jy blaai deur dit en ek is wakker. En ek dink toe nou wel die ding wat my altyd lekker aan die slaap help is om Bybel te lees, né? Ek bedoel, nou, ek gaan dit probeer. Ek gaan nou Bybel vat en ek gaan Bybel lees, want dit help my gewoonlik. Maar daai aand was iets anders dan nie gebeur. En ek vat toe Lukas, die Lukas Evangelie, en ek begin daarso lees van Lukas en hoe verder ek lees, hoe meer voel ek iets begin in my binneste draai. Toe die son opkom daai oggend, het ek nog nie oog toe gemaak. Maar dit is asof my oë vir die eerste keer oop gegaan het. En toe die mense begin wakker word, het ek vir Celeste gekry en ek het vir haar gesê, kan ons 'n eentjie gaan stap, en ons het so gaan stap met op die plek, ek kan nie eens die plek se naam onthou nie. Maar ek weet, ons het op by so 'n uitkyk gaan sit en ek het al gesê, ek weet nie of ek regtig die Here gevolg het so ver. Want ek dink ek het mense gevolg. En dit het nou verander. Van hierdie dag af gaan ek nie doof wees vir mense se opinies nie. Maar die een wat die laaste sê, die een waarvoor ek werk, gaan God wees. Van nou af steer ek my aan die Here. En ek dink dit was die begin gewees van iets totaal en al anderste. 'n Nuwe lewe waar ek in plaas daarvan om te bekommer of mense van my of almal gelukkig is met my, op die einde van die dag luister ek na almal, maar die kritiese vraag is hou God van wat ek nou doen? Hou God van my prioriteite? Is hy gelukkig met wat hy aangaan? Nou, so,
opgewonden soos wat ik was oor die besluit 10 jaar terug, so passievol soos wat ik was, soos wat ik gevoel het, soos die liedjie wat ik gespeel het, van ek wil die Here prys met alles, my leven wil ik hê, moet die Here prys, so warm soos wat ik was, kom een mens aan die einde van die jaar, soos vandag. En dan kyk jy terug naar die jaar wat voorbij is, en ek vraag vir myself een eenvoudige vraag, wat my sommer depressed maak. Is ek beter as 1 jaar terug? Het ek meer gegroei in hierdie jaar as in vorige jaar? Het ek 3 nader aan die Here gegee? Het ek gegroei in my geloof? Het ek meer hierdie mens geword wat ek 10 jaar terug gesê het, ek wil word? Of het ek net 1 jaar ouer geword en nou 1 jaar meer se beter verskonings oor hoekom ek baie keer nie die regte goed doen nie. Dis waar ek vandag wil praat. Oor dat 'n mens baie keer aan die einde van 'n jaar kom, aan die einde van 'n era kom, aan die einde van 'n ding kom en jy kyk na jouself en jy wonder, hoekom is ek nie beter nie? Ek het dan al so lank terug hierdie lyn in die sand getrek en gesê, Here, ek wil nou vir U leef. Hoekom stoei ek nog so erg daarmee? Hoekom is ek nog so onseker oor goeders? Hoekom is daar so 'n worsteling in my? Hoekom moet ek my kop elke kort weer in skaamte sak oor besluite wat ek geneem het, 'n manier wat ek opgetree het, gedagtes wat ek aan vasgehou het? En ek weet, as ek so luister na hoe stil die kerk geword het, weet ek, hierdie is 'n ding wat julle ook oor wonder. Want kom ons wees eerlik. 'N mens sê toch nie vir die Here, Here, ek wil vir my hart vir U gee, sodat jy op dieselfde plek bly nie. Nou, jy weet, die oomblik as jy daai lyn trek, gaan dinge verander. Die oomblik as jy sê, Here, nou is dit anderste, verwag jy dat dinge gaan verander. Maar met die tyd word 'n mens so gewoond aan jou mislukkings, dat jy so half gewoond raak daaraan, en dan word jy blind daarvoor, en dan raak jy passief. Wie weet waarvoor ek hier praat? Dat een mens op die einde van die dag begin vasval in die groef van die geloof, en natuurlijk wil jy jou hart vir die Here gee, en jou leven vir die Here gee, maar dinge gebeur nie meer. Of as jy dink het gebeur, gebeur het nie so vinnig nie. So wat maak een mens daarmee, as jy hierdie idee in jou kop het, van dis wie ek wil wees, en dis hoekom ek die Here aangeneem het, en dis hoekom ek my leven vir die Here gegee het, want ek wil daai ou word, ek wil daai mens wees, en nou kom jy achter, jy is bezig om klei te trap waar jy nou hier is. Jy is bezig om water te trap, en jy is bezig om te swem, laat het bars, maar jy is nie bezig om te vorder. Wat maak een mens dan? Wat maak een mens, as jy nie geloof, voel jy bly op 1 plek? Wat dan? En dis die vraag waar ek vandag op praat, en dis die ding wat ek met sulke desperate antwoorde nodig het vir 2018, want dat goeie goed gebeur hierdie jaar. Maar ek kan nie anders as om te voel dat daar nie genoeg gebeur het nie, hier. En ek wens ek was op 'n beter plek, en ek wil hê 2018 moet anders lyk. Want ek wil daai ou word wat die Here sien. En ek weet julle ook. So wat maak 'n mens? Wat maak 'n mens as jy agterkom jy het so half in 'n groef begin val? Dat jy begin gewoond raak het aan jou sonde, dat jy begin gewoond raak het aan jou mislukkings, dat jy nie meer so hard probeer soos wat jy in die begin probeer het nie. Wat maak 'n mens dan? Want as hierdie gedeelte in die Bybel, wat ek het gelees het, het so half uitgespring en het met my gepraat, en dis wat ek vandag met julle wil deel. En dis 'n gedeelte wat ons volgende week ook weer na gaan kyk, maar net op 'n ander manier fokus. Maar dis die gedeelte wat in die Nuwe Testament uitkom, uit die boek Galasiërs uit. Nou, dis in die Nuwe Testament, dis as jy 1 en 2 Korintiërs kry, dis net na dit. So as jy Efesiërs kry, is jy te ver. So dis so tussen 2 Korintiërs en Efesiërs. En as jy naby 'n Bybel sit in die banke, jy kan hom gerus gebruik as jy wil saam kyk. Dis nie iemand se nie, dis so dat ons saam kan kyk. En die gedeelte wat ek vir ons wil lees hierso, is 'n baie, baie bekende gedeelte oor die gawes van die Gees. Ek dink, jy moes het al ergens gehoor het, of iemand moes het al vir jou op 'n meme gestuur het, met die woorde by, of een of ander verwysing daarvan. So jy sal sien, hier is nie 'n onbekende ding nie. Maar ek wil het graag vir ons lees, van as goeders wat vir my uitspring, wat vir my antwoorde gee op hierdie vraag. So as jy soms my wil lees, dis op my Bybel van achteraf op bladsy 249.
En dis Galasiërs 5 en ons gaan lees van vers 13 af. En die opskrifie wat hier so ingevertaal is, is die Gees van God en ons sondige natuur. Kom, ek lees vir ons daar van vers 13 af. Julle broers en susters, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar julle byt en verskeer mekaar. Pas op dat julle mekaar nie later heeltemal verslind nie. En dan begin hy dit verduidelik wat hy hierso sê. Hy sê wat ek bedoel is dit. Laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word. Dan sal julle nooit soog vir die begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die Gees wil. En wat die Gees wil, is in stryd met wat die sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar. En daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle julle deur die Gees laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelike dinge. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Die vrug van die Gees daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jesus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die Gees. En laat die Gees ook nou ons gedrag bepaal. Ons moet nie verwaand wees, mekaar uithard, of op mekaar afgunstig wees. Net tot sover wat ek volstaan lees. Nou, die eerste sinnetjie wat hier so staan, sê vir my, het my eintlik al laat beter voel. Kom ek lees dit net weer. Julle broers, julle is tot vryheid geroep. Oké, nou kyk ek na my lewe. Dis al meer as 10 jaar van ek die lyn in die sand getrek gesê het, nou wil ek verander. Ek wil iemand anders te word. En ek stoei daarmee dat ek nie anders te is nie. Want ek bedoel, ek het ons nou die skuif gemaak, my hart vir die Here gegee. Maar hierdie gedeelte begin om te sê, julle is tot vryheid geroep. En dan begin hy hierso om te verduidelik soof, dat daar soos twee stoele waarop 'n mens kan sit. Ek bedoel, die eerste ene is die ou ene. Dis die ongemaklike stoel waar jy 'n slaaf is van goeders. Hy is bietjie hard en ongemaklik en jy is vasgevang in goeders waar jy eintlik nie vryheid het nie, want dis wat die Bybel hier sê is ons is tot vryheid geroep. Met ander woorde, daar is twee stoele wat in spanning is met mekaar. Een sit lekker en jy is vry en die ander een is jy vasgevang. En ons begin almal hierso op die ongemaklike stoel wat bietjie deurgesit is. En wat God dan vir ons wil gun is die lekker stoel. Dis die stoel van vryheid. Dis die stoel van vryspraak en hy roep ons tot dit. En dan die volgende sin wat hy sê is moe net nou nie julle vryheid gebruik om sonde te doen. Kom ek interpreteer dit net so. Dis eintlik wat hy sê. Hy sê ons is geroep om vry te wees. En baie keer wat 'n mens kan doen dan is om te sê, "Wel as ek dan vry is om te kies, dan kies ek om hier te sit." Hy sê moet nou nie daai ou wees nie. As jy regtig vry is, dan kies jy vryheid. Hierdie stoel is om vasgevang te wees, om 'n slaaf te wees,
om vastgedrukt te wees. En hy maak op die einde van die dag, nadat hy 'n lys gemaak het van goeders wat die kenmerke is van daai stoel, maak hy die gevolgtrekking om te sê, wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Nou is die goeie nuus en die slegte nuus. Paulus is nie hier besig om te sê dat as jy aanhou om op hierdie stoel te sit, ga jy nie eendag hemel toe gaan. Hy is nie besig om te sê dat kom by, leef anders gaan jy hel toe gaan nie. Hy sê eintlik iets baie erger. Hy sê as jy aanhou op daai stoel sit, ga jy nie die koninkryk van God as erfenis kry. Dan hoor, hierdie is 'n ding wat nie net gaan oor eendag waartoe jy gaan as jy dood gaan nie. Dis 'n ding wat nou al implikasies het vir die manier wat jy jou toekoms sien. Oral daai mens wat jy wil word, daai man wat jy wil wees vir jou vrou, daai vrou wat jy wil wees vir jou man en vir jou kinders, die mens wat jy wil wees, die vooruitsig wat gebou is op God se krag, sy liefde. Dis wat hy sê is as jy aanhou om vas te hou aan hierdie stoel, as jy jouself nie losmaak van hierdie goeders nie, of as jy nie losgemaak word aan hierdie beperkte manier van leef nie, dan gaan jy nie die erfenis kan kry, jy gaan nie die toekoms kan kry wat jy wil hê nie, jy gaan nie die mens word wat jy wil wees nie. So hy is besig om hier so eindelijk iets radikaal te sê, hy is nie besig om ons te dreig met die hel nie, hy sê net, wel, dis soos Kaap toe gaan. As jy hier so sit en jy hou aan noordvoeter, gaan jy nooit suid gaan nie, jy gaan nie die Kaap sien as jy aan nou noord mik nie. So, dit wat God vir jou wil gee, hierdie erfenis wat God vir jou wil gee van 'n lewe wat vol is, vry is en oorvloedig is, wel as jy jouself die hele tyd beperk tot 'n lewe van 'n slaaf, dan kry jy dit. Nou, ons is in ons geloofsgemeenskap, in ons kerk, is ons nie groot op sonde name gee nie. Nou, ons is nie groot daarop om te sê, ok, wie van julle drink te veel? Wie van julle het 'n probleem met losbandigheid? Wie van julle dobbel? Wie van julle... Ons doen nie dit nie, nee. Dankie dat niemand hulle hande opgesteek het nie, nee. Dit sou my punt ondermyn het, nee. Ons is nie besig met sonde lysies nie. Ons is die geloofsgemeenskap, ons is die tipe kerk wat eerder sê, kom ons fokus op waar ons wil uitkom. Ons is die tipe kerk wat vir mekaar sê, kom ons probeer eerder op liefde, vreugde, vrede, geduld en vriendelikheid en goedhartigheid, getrouheid, op daai goeders fokus. Kom ons, in plaas daarvan om te kyk waar ons nou hier vasgeval het, kom ons kyk eerder waar wil ons wees. En het maak sin, want die oomblik as jy begin fokus op sondes, dan kan jy so 'n lysie in jou kop maak van, wel ek doen ten minste nie dit nie, maar daai doen, en daai doen dit, daai doen. En op die oomblik, en dan op die ou end, as jy begin so fokus op sonde lysies, kan jy daai ou wees wat hierso sit en ander mense oordeel, sodat jy beter voel oor jouself. So in ons manier van dink oor geloof, fokus ons op die positiewe. Maar ek wonder of dit nie ook die probleem is nie. Maar dan kyk ek na my lewe, 10 jaar later, en ek weet wie ek wil wees. Maar daar's 'n klomp goed wat my terughou. 'N Klomp goed wat eintlik in die pad staan, 'n klomp goeders wat my op hierdie stoel hou, en in plaas daarvan om te fokus en dit 'n naam te gee en dit aan te spreek en te sê, Here, help my met hierdie ding, help my, ek is 'n rasis, help my, ek oordeel, help my, ek sukkel met pornografie, help my, ek drink te veel, help my, ek is 'n boelie by die werk, help my, ek is 'n boelie met my vrou, ek is 'n boelie met my kinders, help my, ek is iemand wat kwaad word vir alles, help my, ek twyfel aan myself, help my, ek het 'n swak selfbeeld, help my, ek is arrogant. In plaas daarvan om dit name te gee, en direk vir God te vra, help my met dit. Hou ons het so al vaag weg, en ons hoop dat as ons hard genoeg op hierdie fokus, hierdie goed sal weggaan. Hierdie December het die skoonouers by ons kom kuier, en nou sit ons daar, en ons praai, dis lekker, dis baie gesellig,
en nou kyk ek so half na my geete wat aftop by die huis. En dan denk ek, almal sien dit, maar niemand gaan nou iets hieroor sê nie. En die ergste is, dis die selle geete wat 'n paar maande terug ook afgedop het. En ek kom agter dat dit baie keer die moeilikheid is met 'n ou se geloof. Is jy gee daai ding nie 'n naam nie, jy spreek om nie aan nie en jy hoop alles gaan regkom en dit gaan hierdie great huis wees waarin jy bly en jou lewe gaan ongelooflik wees en jy gaan vryheid hê. Maar ons spreek nie die konkrete probleme aan wat ons op daai stoel hou, wat ons gevangene hou nie. En ek dink dis die uitdaging, hierdie eerste tree vir vra wat ons vir God gaan vra die volgende paar weke, is hierdie eerste ene. Vra God om jou te help met wat jou 'n slaaf hou. Vra vir God, met die klem op vra. Wees konkreet, wees spesifiek, wees chirurgies akkuraat met wat jy vir die Here vra hy jou mee moet help. Want anders dan gaan ons jaar vir jaar net oor dit verf, of het net ignoreer, en dink het gaan self regkom. En in my eie lewe kom ek achter, baie ignoreer werk nie. As jy iets wil verander, moet jy daarop fokus. Tenminste, jy moet dit erken. As daar 'n probleem is, moet jy dit toch aan die lig bring. So hier is die uitdaging hierdie week. Doen wat Paulus hier gedoen het. En in plaas daarvan om 20 goeders te skryf hiersel, wat hy gedoen het, wat seker merkwaardig is, wil ek jou uitnooi om te doen wat ek gaan doen. Een ding kies, wat ek hierdie jaar wil vra, Here, help my mee. Een ding wat ek weet, my weghou van hierdie erfenis wat God vir my wil gee, hierdie lewe wat God vir my wil gee, hierdie mens wees wat God vir my gun. Kies een ding en laat God toe om daai ding te oorwin vir jou. Uitdaging vir die week, uitdaging vir die res van die jaar. Kies een ding wat jy vir God wil vra om jou mee te help. Wees konkreet, moet nie sê my liefdeloosheid nie, moet nie sê my naaste liefde wat kort of my diensbare, wees spesifiek, so dat jy kan weet wanneer die Here daai ding se mag gebreek het. Wees konkreet, wees prakties, wees realisties, wat is die ding wat jy vir God vra en jou mee moet help. Kom ons sit net 'n oomblik so, dan bid ons saam. Almagtige Here, baie dankie dat aan U alle mag en krag in hierdie wêreld behoort, dat U God is wat enigiets kan doen. Here, dankie dat U ons goedgesind is. Dankie Here dat U nie vandag hier is om ons te dreig met die hel of ons te laat skuldig voel oor 'n lewe wat nie perfek is nie, maar dat U eerder hier is, Here, om vir ons vryheid te wil gee. 'N nuwe begin te wil gee. En daarom wil ons vra, Here, help ons asseblief met die selfondersoek wat ons vandag gaan doen. Help ons asseblief met die manier wat ons onsself gaan meet en gaan kyk wat is die goed wat ons op die ou stoel hou. Op die ou manier hou. En help ons asseblief, Here, om na U toe te kom met die een ding wat ons wil verander. Ons weet, Here, dat na die ding gaan daar nog iets wees en nog iets wees. Maar help ons asseblief, Here, om hierdie toekoms wat U vir ons gun oop te sluit. U naam het ons dit saam. Amen. Baie dankie vir almal wat by die huis ingeskakel het en volgende week gaan ons aan met die tweede vraag wat ons vir God vra. Lekker dag verder.